Hi, goeiemiddag. My naam is Niklas Koopman en ek is 'n real estate agent in Heidelberg. En ek wil graag julle inlig dat ek so 'n roadtrip gaan vat in die hele Hessequa streek. En dit gaan insluit dorpe soos Albertinia, Melkbosfontein, Riversdal en dan gaan ek 'n draai in Witsand ook maak. En dit gaan meer wees om myself voor te stel en te introduce in die communities, verskillende communities en wat ek kan bied as 'n eiendomsagent vir hierdie gemeenskappe van die Hessequa. Ek kry die gevoel dat daar baie oningeligte inwoners in die Hessequa is en oor verskillende vlakke van koop van 'n eiendom. En dit sluit natuurlik in hoe die FLIS applikasie of die First Home Buyers Subsidy wat die government gedeeltelik voorsien aan eerste kopers wat 'n eiendom wil koop en natuurlik ook boedels. Hoe maak jy in terme van om 'n boedel aan te meld? Wat is die kostes en al daai tipe dinge? En natuurlik ook egskeidings. Hoe hanteer jy 'n egskeiding wanneer daar eiendom betrokke is? So ja, ek gaan in Albertinia wees Donderdag heel dag. So as jy my sien, maak 'n draai, as jy wil vra het, vra jou vrae. En dan ek gaan nog weer môre aan weer 'n videoetjie maak waarin ek julle herinner dat ek in Albertinia gaan wees. So ja, ek sien uit om 'n bietjie met die mense te praat en bietjie inligting te deel. En ja, hopelik kan my kennis wat ek met julle gaan deel van waarde wees. Lekker aan verder.